Ons is vandag hier, ons is vandag hier by Vredenburg. Ons praat vandag met die captain. Ja, maar goeie naand. Het is mos al aantal, goeie naand. Hoe gaan het met jou, my vriend? Also right, ek is bly om jou hier te hê. Lekker, ons kan net ook kyk ons laaste voorbereiding voor die ligas begin, maar wel dan, dankie dat jy opgedaag het hier by ons vandag. Hoe was die game vandag vir jou gewees, Keppie? Ons het gekom, eerstens ons het gekom met 'n missie. Ons het geweet wat ons wil doen, om wat ons wil uitreik uit die game uit. Soos ek nou gesê het, is ons laaste friendly, laaste voorbereiding. Next week het ons 'n oefenkamp. So dan gaan die liga begin. So ek dink ons is reg om die liga aan te vat, maar game wise het ons gekom in ons straks, ons het meestal 70% van ons gameplan het ons gevoltooi op die veld. So daar's nog 'n 30% wat daar lê, maar dit werk ons net volgende week in die oefenkamp. Werk ons aan daai. Wat wil jy vandag vir jou team sê vandag? Vandag, soos jy kan sien, is 'n nuwe span, nuwe manne wat inkoop, nuwe system. So ons leer aan die system. Ek wil net vir hulle sê well done dat hulle stick. 'n Leier soos my, ek kan nie alleen lei nie. Elke jong in sy posisie is 'n leier. So saam werk ons net as 'n span. Maar well done op die manne vandag. Dis nie wat ons soekie. Soos ek sê, 70%, ons werk aan die 30% en dan kom ons steek terug. Okay. Wat is julle achievement vir die jaar? Ek glo altyd 'n achievement is die week na dit. Wat ons nou wil achieve is 'n short term goal, is om nou die oefenkamp aan te vat. Dan het jy mos 'n long term goal. Ons wil graag die Weskus kampioen word, maar ons kan nog nie daar ver kykie. Eerste liga game is Cove, so ons moet wel prepared wees vir die Cove om hulle aan te vat en hulle uit te sort en dan vat ons dit daarvan af. So julle volgende naweek het julle oefenkamp. So die 7de kry julle die Cove. Yes, die 7de eerste liga game sal die Cove wees. So ons eerste liga game is wel hulle. So ek dink wat daarvan af sal ons dit vat en as na daai hekkie, na die Cove, die game maar na, dan kyk ons weer na daai game toe. Ek is 'n man wat elke game vat soos dit kom. Ek kyk nog nie die groot prentjie nie. As 'n berg wat jy klim, so as sal altyd obstacles wees. So ons begin nie onder, stap vir stap, werk jy weer op die berg. Soos ek gehoor het, Keppie, dat u is ook 'n geestelike man. Miskien 'n word of the day vandag vir Vredenburg. Ek stuur altyd die boodskap uit vir die gemeenskap. Sy is eers 'n man vir jou huisgesin, dan is jy 'n rugby speler vir die gemeenskap, maar wel dan aan die gemeenskap wat altyd week na week uitkom, agter ons staan. Ons is hier om vir hulle te serve. Dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor die gemeenskap en ons is hier om die gemeenskap op te tel. Word of the day. Baie dankie, Keppie, man. Baie dankie, my vriend. Laat gou 'n fotootjie ons saam. Bly stop.